rechtig hê dat u in u gemoed nou vrymoedigheid teenoor die Here neem en weet hy wil met jou praat. Elkeen van jou, ek wil rechtig. Hy is lief vir elkeen van ons. Hy het 'n doel met elkeen van ons. En hy sal nie met die bedienaars van die woord werk op die manier wat hy werk, as hy nie met erns met u wil deel nie. Moet nie minderwaardig voel nie. Moet nie alleen voel nie. Moet nie verslaaf voel nie. Ek het een thema meer gekies as een titel. Die verskil tussen een thema en een titel is maar net basis. Een thema is die uitgebreide tekst. En die titel is net een kragwoord om het saam te vat. En wanneer ons kyk na daardie thema, sê hy, kyk op voor jou. Kyk op voor jou. Dit beteken, jy kom op een plek, en jy kyk op voor jou. En ons sien Josia vra, wie is jy? Is jy verhof of steun ons? Want wat sien hy? Hy sien een man met gesag, met een ontblote swaard. En hy weet, as jy vir my is, is dit oké. Maar as jy nie vir my is nie, is die moeilikheid. Vanweer die gesag van hierdie postuur. En die man sê vir hom, ek het nou gekom, tyd. Binnen die context van hierdie tekst, wat beteken dit? Wie is ek het nou gekom? En hy sê vir Josia, net soos vir Moses, trek jou skoene van jou voete af, jy staan op heilige grond. En Josia erken, hy is vir my. Hy is die leeroverste van die Here. Wanneer ons kyk na hierdie woord leeroverste, kan ons ook sê, hy is die bevelvoerder of die commander van die army, van die leer. Maar ek praat net oor die context hierso, die eerste context. Ons sien Josia het hier die swelling van die Jordaan gekom, nou net. Daar was 'n ander gees mos in hom. So hy het nie saam met die ander Israeliete in die woestijn omgekom nie. Hy was al ouer, maar hy het 'n ander gees in hom gehad. Hy het een gees gehad van geloof. En nie rebellie nie. Toe hy die druiwe sien, en hy die reuse sien, toe dit iets anders in hom wakker gemaak om te manifesteer. Want hy was een man van geloof. En ons sien, hy het deur die woestijn gegaan, alles wat daar gebeur is, maar toe is het oestijd. Want die Bijbel sê, hier net voor hierdie skrif in Josia 3, sê hy die Jordaan het oor sy walle gegaan. Hulle noem het die swelling van die Jordaan. Die Jordaan het in sy kracht water opgestoot en oor sy walle gegaan. Beproeving vir geloof. Wanneer die Jordaan in jou lewe begin swel. Waaroor gaan dit? Wanneer die Jordaan swel, daai tydperk, die hele tydperk van die oes, is daar moerasse met ongediertes. En wanneer ons nou die geskiedenis van hierdie area, kyk, sien ons baie leeuwbeendere, wat daar opgegrawe is. Daai deel is bekend vir leeuws, van ongediertes. So as jy deur die swelling van die Jordaan kan gaan,
Beteken het, jy is bietjie van een ander kaliber. Ja, halleluja. Jy het iets anders in jou. Van praat ek hier, net voor ek verder gaan, ek gaan hierdie skrif nou nou weer herhaal. Jeremia 12 vers 5 sê die profeet, as voedsoldate jou moeg maak in een weermag, wat gaan jy doen as jy met perde moet begin hardloop? Want jy sien, daar gaan die tyd kom en is nou, wat die totale weermacht van God in kracht en in dynamica verander. Het is nie meer een weermacht op je voeten nie. Het is nou een weermacht met perde. We will ride with him. Okay? Ons sien die geest van die Here kom op Elia. En wat doen hy? Hy gryp sy mantel en maak hom vast. En hy hardloop voor die perde, die wa van Agab, tot by die stadspoorte. Die tyd vir voedsoldate en jou met 'n slakke pas in die weermag van God is verby. Hy sê, ek het nou gekom. Ek wag en ek kyk of jy deur die Jordaan kom. Ek kyk of jy saam met perde kan hardloop. Hier is een bietjie kriteria vir die soldate, waarvoor ek wag. Dit is selfe vers in Jeremia, wat sê, as jy saam met perde kan hardloop, sal jy deur die swelling van die Jordaan kan kom. Ons praat nie van die Jordaan, wat tingerig vloei nie. Ons praat van die Jordaan, wat geswel is, en oor sy walle stoot. Het is deel van die praktijk van die mense om te saai langs die walle van die Jordaan, want hulle weet, hy moet oorstoot, ver, en dan maak hy al die vleilande en die pleinlande, maak hy vol water en dan groei. Maar wat is nog erger? Hy sê, in die tyd van die oes, dan swel na Jordaan op en hy bruis oor. Dit maak het makkeliker vir die vijand om die oes te kom haal en te kom steel. Want in daai jare was die oes die resource waaroor hulle beklei het. Nie soos vandag waar ons oor olie beklei of water of iets. Hulle het oor die oes beklei. Die oes is die battlefield. Daar is een skat in. Maar die leeroverste, die commander van die weermacht van God, hy sit aan die kant die Jordaan, en hy wag en hy kyk, wie kom oor? Daar kom Josia, want hy is mos die man van geloof, 'n ander gees in hom. Daar kom hy oor. Hy het die swelling van die Jordaan gemaak. Toe hy by die swelling van die Jordaan kom, toe openbaar die lewende God hom, as een wat die water laat opstaan, die walle, en hy trek droog deur. Net terloops. Die Jordaan word versinnebeeld, maar is die skeiding tussen die lewe en die dood ook. Ons gaan oor die Jordaan. In hierdie tyd, waar ons baie met dood te doen kry, is die swelling van die Jordaan hoog. Maar is ook die oestyd. Ons so, 'n bietjie met julle mind smokkel. Die Here sê, julle sê, dit is nog 4 maande voor die oes. Maar ek sê vir julle, die oes is ryp. So in die geestdimensie is daar 4 maande speling amper. En is in hierdie 4 maande slot, tyd, nie fysies
fisiese 4 maanden soos wat ons nou praat nie, die gees 4 maanden. Wat die Here 'n ander weermag in sy oes instuur. Want hy sê, bid die Here van die oes, en daai Here van die oes is, bid die commander. Kom in contact met die commander. Wat vir my sê, dat die oesveld is een oorlogveld. Het ons die context. Die oesveld is een oorlogveld. 4 maanden, daar is een tyddimensie. Daar is een leeroverste commander wat een bevel gaan gee. En hij wacht voor een soldaat met een zeker profiel. Ene wat anders te gees in hom het. Een met geloof. En een wat oor hierdie Jordaan kan kom. En dan gaan hy opdrag gee. Maar wat is die opdrag? Nog binnen die context, net een oomblik, dan gaan ons die story luister. Story is altijd die lekker deel. Binnen die context. Ons praat oor gees, net gees. Net gees, oké? Okay? Ons weet die mense te gees, een siel en een lichaam. Oké? Okay? Die siel en die lichaam is vermeng. Ek gaan nie nou baie oor dit uitbrei nie. En dit gee aanleiding tot gedrag. Maar die gees is die asem in jou wat energie gee, energy, sparks binnen jou. Okay? Ons allemaal leven moet teen een mate van energie. Okay? Die asem in ons, die asem in ons verbrand die suurstof. Die suurstof reageer met die ander goed in ons lichaam en ons krijg energie daaruit. Iets soos fotosintese amper, ne? Maar dat is nou met die mens. Dieselfde principe wat werk. Soos haal asem en die asem wat ons inhaal, veroorsaak dat daar energie is. Maar ons praat oor die geeste mensie. Want jy sien, ons fokus baie. As ons bid, moet ons in geest en waarheid aan bid. Want God is geest. Maar God sê, as ek dan terug communikeer met jou, communikeer ek tot jou geest. Want ek is God wat geest is, en geest praat met geest. So baie keer, dan misken ons allemaal, net dier onkunde, die geest element binnen ons. Want God met ons wil praat. Ons is nie so bewust daarvan nie. Selfs ek Melanie, dan begin ek om voor te berei. Man, ek berei voor in die siel en die vlees. Tot die geest van die Here by my kom en sê, berei nou voor in die geest. Want, maar omdat my voete op die aarde is, en ek sien en ek sit die ketel aan en ek maak tee, man, ons is verknog en deurweek met materie. En dan wanneer God praat, dan luister ons nie met, ons luister met materiële ore. En daarom sê die woord, eskewyd, grawe vir my ore. Openbaring sê, aan hom wat jou oor het, moet hoor. Geeskewyde ore, nie materiële ore soos hierdie nie. Iets wat kan hoor in jou gees, want gees praat met een ander diepte, tot jou gees. Hy sê die eerste adem is een levende siel, die tweede adem een levendmakende gees. Soos ek en jy by Christus uitgekom het, het ons gees lewend geword. Hy sê die woorde wat ek spreek, is gees en lewe. Okay, soos besig net met bietjie context. So wanneer ek nou vir julle die story vertel, van jouself, die vergelykenis, Jesus het ons deur gelykenisse gepraat, so wanneer ek een vergelijking hier bring, of een verbeeldnis, doen ek jieself. So gaan een story vertel.
maar ze story in die geest, de mensie. Jou geest. En omdat hij in die geest vanochtend wil zien waar jij als soldaat is, jouw profiel als soldaat is, en in die geest, jou in die geest oes wil instuur, wil ik vragen dat jij nou zal luisteren in die geest. Kom eens vergeet die vlees zo om. In die geest. Maar weet julle, die geest is eigenlijk baie makkelijker as die vlees en die ziel. Want het is eenvoudiger en is lewe. En ons verstaan het baie goed. Maar ons het, ons leer nie genoeg een taalgebruik aan. Om ons geest te verduidelik nie. Die story. Ek het reeds gesê, ons praat vanochtend oor een oesveld. En ek wil hê, julle moet voor julle sien. Groot oesveld. Terwille van die saak, koring groei daarop. Weed. Maar saam met my in julle verbeelding, hier op jou mindscreen, sien ek iets vrees aan Jaans. Ek kyk eers vir hierdie oesveld, en ek sien maar daar's patches, dele wat hoog gegroei het. Daar's dele wat kaal is. Daar's half gegroeid is. Daar's koringare wat sterk staan, en ander wat, asof hulle half siek is, temerige stingels. Wanneer ek kyk na die aar ook, sien ek dat die gewig van die aar, die nutrition value verskil in dit. En skielik, ons jouwens is in die verbeelding, kyk net so 'n bietjie op, sien ek een concentratiekamp in die gees. Stap saam met my verby hierdie concentratiekamp se vensters. En ek sien oë van mense wat vir my kyk. Ek sien honger oë. Wat gevra het na voedsel, maar nie gekry het nie. Wat 'n behoefte gehad het as 'n mens, maar nie versadig geword het nie. Waar kry ek hierdie verbeelding? Party van hierdie mense sal sê, dis nie Bybels nie. Dis Bybels, as jy Esegiel 37 gaan lees, die valley van dry bones, sê jy sien, die bene lê verstrooid, maar al die gees is uit die mense uitgedruk in die vier windrigtings in. Ek praat nie van dooie mense, wie sy gees teruggekeer het na die vader nie. Ek praat van mense, die Bybel sê wie hulle hoop verloor het, en toe hulle hoop verlore is, deur al die prosesse wat hulle gegaan het, lewendige mense, met elke proces wat die vijand oor hulle gebring het, het hy deel van hulle gees gevat, en uit hulle uitgedruk. Ek gaan nou verstaan wat jy sien, wanneer jy verby hierdie venster stap. Ek sien vrouwengeeste, wat begin het hulle lewe met 'n loopbaan en 'n identiteit. Maar my tyd en verkrachting en hulle wat mense hulle genoem het as vervoiling, prostituie, is hulle gees van identiteit in sekere areas van vrou wees uit hulle uitgedruk. En ek sien daai oë daar binnen in die concentratiekamp. En ek sê, Here, maar hulle was deel van die geeste, van die asem van God hieronder. Nou is daar, het is asof die geest van God gefragmenteer is. Deel van die energie is uit hulle uit. Ek sien motorongelukke met vrouwens en kinders wat achtergelaat word en die skok druk deel van hulle geest.
die mensgees uit. Ek praat oor die strategie van die vijand op die gees van die mens. Hy wil nie die lewende makende gees se heerlikheid op die einde aanskou nie. Hy kom nie met sonde na jou toe nie. Hy kom met trauma. En hy fragmenteer die volle dinamika van die gees, die mensengees in jou, met potensiaal. En hy druk dit uit deur omstandighede in 'n konsentrasiekamp. Kry manne oor wat vir my staan, identiteit verloor in hulle werk, in hulle potensiaal, in hulle manlikheid om te voorsien. Ek kyk hieronder, ek sien 'n teemerige aar, wat nie volle grootte bereik het nie, hoewel die lewende gees, hy haal nog asem. Maar sy grootste deel van sy potensiaal is deur omstandighede, deur leuns uitgedruk. Ek stap verder en ek kom by 'n biblioteek. Interessant. En ek sien die potensiaal van baie boeke. Doktorsgrade, meestersgrade, diplomas, ek sien kennis, en ek kyk en ek sien 'n paar are onder van jong mense, wat my teemerig lyk, want die omstandigheid het oor hulle gekom, en die potensiaal wat God in die lewende gees gesit het, is uitgedruk. Terwyl ek stap, hoor ek in die konsentrasiekamp musiek. En ek hoor 'n vrou wat jare lank klavier gespeel het vir die Here. En 'n getuienis was in haar musiek. En sy kon die gemeente soos Dawid gevat het as voordansers. Maar daar was 'n gebeurlikheid. Sy dien nog die Here, maar deel van haar mensgees het ontsnap. U sien, ons verstaan die gelykenis van die saaier baie keer nie reg nie. As die saad van die Here onverganklik is, Petrus, jy is weergebore uit onverganklike saad. Kan die saad net 30% lewer? As hy sê, Jesaja 55, my woord kom nie ledig terug nie. As hierdie woord uitgegaan het, en hierdie saad het geval op die grond, hy is onverganklik. Hy kan nie 30% lewe nie. Hy gaan 100% lewe. Maar ons sien dit nie. Hoekom? Deel van ons mensgees het die vyand uit jou uitgedruk. En nou is jy tevrede. Dit is maar grond wat ontvang het. En lewe 30% of 60%. As hierdie woord uitgegaan het, en het op goeie grond in jou hart geval, sê die woord van die Here, die sorge van die lewe, sal daai saad verstik. Verstaan ons dit? Bekommernis. My inkomste is nie goed nie. Hoe maak ons ons kinders in Suid-Afrika groot? Sorge van die lewe. En ons begin fokus op die materie. By
geestesveer. En die oomblik wanneer ons fokus afgaan, is daar saad wat verstik word. En daar saad, sy geest, die mensgeest, word in 'n konsentrasiekamp gesit. Maar hy is nie dood nie. Die Heere wil vandag sê, kyk na jou grondgebied. Want bety van julle, Sadi, hier van julle ander mense is jare kinders van die Heere. Syriza, my chommas daar. Jare kinders van die Heere. Let in. Jare. Die woord het uitgegaan. Julle het dit gehoor. 100% vrug vir julle. Halleluja. Amen. Kyk. As daar dinge oor jou gekom het, wat die mens gees, wat die gees van die woord verstik het en in 'n konsentrasiekamp gesit het. Hy sê my woord is gees en lewe. So wat hierdie vyand se saad gedoen het. Genesis 3 vers 15. Daar's vyandskap tussen jou saad en die saad van die vrou. U sien, wanneer jy sit en daai saad val, is die vyandskap daar in die grond. En die saad van gees en lewe begin hy werk in die grond. Hy begin hierdie grond verskuif. Maar terselfde tyd is die vyand se saad daar. En sê ek gaan hierdie saad, hierdie lewe uit hom uitwurg. Hierdie mense gees wat nou ontvang het om 100% te lewe, gaan ek uit hom uitwurg. Ek gaan 'n omstandigheid sy pad langs laat kom. Fernando, jy het 100% mensgees wat kan ontwaak en jou laat ontkiem tot die volle grootte in God. Jy ken die woord van die Here alreeds. Wel, sies praat oor die gees. Positief. Kyk weer. Hoeveel van jou mens wees oor jare wat hy beloftes gegee het is verstik. En die voels opgepik. Voels loop daar met sulke lekker kroppe, vol lewe. Hulle het die saad van die lewe, die gees opgepik. Maar hy gaan hom opbring weer op jou grond. En as hy sommer klaar nat en hy gaan vinnig ontkiem. Hoor wat ek sê. Hy sê Jesaja 55, as hy uitgegaan het van my af, sal hy nie ledig terugkom nie, hy gaan doen. Soos hy uitgegaan het na jou toe, Dilla, jou meisie kind, as die woord van God oor jare uitgegaan het na jou toe, sal hy doen in jou lewe. Daai profesie oor jou lewe gaan vir jou oprig. Vanoggend. Hoekom vanoggend? Daar's 4 maande oor. Ja. In die geestdimensie. So hoewel daar 4 maande oor is, is daar werk om gedoen te word in hierdie land, in hierdie oes. Nou sal ons die profesie 'n bietjie beter verstaan, Jesaja 61. Hy sê die gees van die Here, Here is op my. Om gevangenes oop te maak. Jy sien, hy praat van sy gevangenes wat in konsentrasiekampe bo daai land sit. Ek sal hulle oop maak. Die geboeides. O, die vyand het gedink toe daai saad vat en jy val hom, vat hom. Jy is so opgewonde die Sondag hier in die kerk. Man, daai saad gaan vir jou môre 'n nuwe lewe bring. Kom môre, toe bring hy 'n omstandigheid en hy sit so lekker boei aan. En hy trek jou op in daai konsentrasiekamp. En jy verstaan nie. Hy sê as jy die woord nie verstaan nie of nie die omstandigheid verstaan nie,
dan word jy geboei. Ons verstaan nie al die omstandighede nie. Ons verstaan nie wat hier gebeur met ons mense nie. Jy stel, verstaan nie. En die vijand het getraai om 'n boei om jou te sit. Want ons het mos beplan nog vir vorentoe. Pastoor Botha, een man van God, jy hoef nie te verstaan nie. Die woord wat uitgaan na jou toe, moet nie dit betwyfel nie. Maar maak seker, dat jy vat om, maak nie saak wat die omstandighede is wat teen jou draai nie, en maak seker dat hy ontkiem, want jy moet 100% vrug dra, met al die profesie en woord wat oor jou uitgegaan het. As jy nie 60% of 30% lewe, beteken dit, there's part of your human spirit, wat gecaptivate is, but it's still alive. Hy sê, my woord is gees en lewe, en sal teruggee, en doen wat het moet doen. Maar ons het gepraat van een soldaat met een profiel. En Korintiërs sê vir ons, dit wat jy deurgaan in die lewe as kind van God, ek praat met kinders van die Godgees, hy sê daai omstandighede waardeur jy deurgaan, leer uit dit, leer uit dit, ervaar Godse bedeling met jou, hulle noem het sy troos, en dan swaai dit om, want nou vat jy dit, en dit word jou ministry, en jy gaan bedien die met die troos. Ons gemeentelede daar saam met pastoor Tini en Ursula, dit wat jylle deurgegaan het, dit is nie daar om jou gees uit jou uit te haal en jou in een concentratiekamp te sit nie. Want jy moet volgens verstaan, dit is daar om jou ministry vast te maak. Ek kan nie iemand anders gaan leer waar ek nie geloop het nie. Ons noem het skiel. Maar ek kan 10 grade hê om 'n sekere ding te doen. Maar as ek nie die skiel het en fisies binnen die situasie was nie, kan hulle vir my maar sê, 'n tank is soveel kubiek meter. Hulle kan maar vir my sê, dis hoogte en diepte. Nou die dag het ek in Christie weer een weddenskap gehad en een vrou moet nie dit doen nie. Ek werk net met syfers wat geskryf is. Ek wed hom oor die diepte en hy wens, so kos my toe 'n pak Quality Street chocolates. Wat is die verskil? Hy gemeet die ding elke dag. Ek check hom van die kant af en ek dink, dit kan soveel wees. Check hom met rugbypale uit. Misgis my lelik. As jy die pad geloop het, liep, niemand kan vir jou vertel die hoogte en die diepte van die pad wat jy geloop het nie. Sorry. Dis hoekom ouer mense so kosbaar is. Julle pad het baie meer ondervinding as die wat jonger is. Jy het meer skiel. So vandag wil die Here die prentjie swaai. Die omstandigheid, wat toe die saad val, en hy sien dis lewe vir jou gees, jou mensgees, en die vijand sê, maar ek is een vijand van die saad, ek verstik vir hom net daar, en ek haal die ding uit, en ek sit hom in een concentratiekamp. Vandag wil jy hom eind. Julle mense, allemaal van julle, vir een oomblik, dink terug aan gister,
Maar denk terug aan gister. Wat het jy dalk in jou onderbewussyn nie hanteer nie, maar het uit jou gees uit ontslap en sit daar bo in 'n konsentrasiekamp. Jou hele lichaam het cell memory en sal onthou elke gebeurlikheid. Denk terug waar beloftes oor jou uitgegaan. Vandaag is tijd een passieve kerk. Een passieve roeping. Sê een van twee dingen. Of je het aan die slaap geraak, of soveel van jou geest is uit jou uitgedruk, dat jy hopeloos is. Die valley van doodsbenere, al hulle geest was in ballingskap uit hulle uitgedruk. Vir soveel jaar het hulle nooit van God gehoor, die lewende God. Hulle mag het nie oor hulle lippe gebring het nie. Vir soveel jaar moes hulle kyk vanaand hoe word die kindertjies langs my huis geoffer vir afgode. Vir soveel jaar moes hulle cruelty aanskou, dat het hulle die binne net dier gemaakt het, want die hele mensgees van God is uit hulle uitgedruk. Maar wat nog erger is, toe die mensgees klaar uitgedruk is, toe sê hy, toe kom daar storm oor die geraamte. Is een levende mens, maar hy is nou ontbind tot een geraamte. Weet jy hoe groot moet die storm wees met een geraamte se bene van mekaar afskuif, daai gewig, sodat die een been die ander been nie meer kan eien nie. Identiteit in die kerk van die Here. Storms kom oor, en storms kom oor, en storms kom oor. Die gees van die lichaam van Christus word uitgedruk. Dan kom daar nog een storm oor, wat begin om ons unity te verbreek. Die bene van die mens behou mos die woord van die Here. Toe die profeet begrawe word en sy bene val in die graf, toe staan die ander dooies op. Bewaar ons bene. Laat die profesie, Jesegiel 37, laat die woord weer oor die bene gaan, om die bene by mekaar te bring. En hy sê dan, roep nou jou geest terug. Hy gee die gesag vir jou. Jy weet, waar was die omstandigheid wat jou persoonlikheid verander het. Jy was die pompom girl op die rugbyveld, maar vandag sit jy in die depressie. Wat het daai gees uit jou uitgedruk? Wat het jou persoonlikheid verander? Wat het die blydskap uit jou weggevat? Dis nie noodwendig sonde nie, omstandighede. Want jy sien, daar was vyandskap toe die saad val. Ons is nie altyd bewus van hierdie vyandskap nie. Ons sit in die kerk en ons luister na boodskap. Elke boodskap wat uitgaan. En ek vir julle sê, vanoggend se boodskap, elke boodskap wat uitgaan, soos hierdie saad val, is daar 'n vyand wat 'n omstandigheid skik in jou kop, in jou lewe, in jou energieveld, om daar die saad te verstik. Maar Josia het mos geloof gehad. En reg in die begin, toe weet hy, dis die woord van geloof. Want hy het anders gesien, die woord van geloof en die geloof in substans. Hierdie woord het substans. Jy glo, en as jy deur 'n ondervinding was en hy het jou getroos, dan jou ondervinding substans. Een ander substans. Dit werk geloof. En ons sien, Josia kom daar uit met geloof. Nou kyk jy na Jericho, hy sien iets, hierdie mure is gesluit, ons gaan nooit daar inkom nie. Die Here sê, van moenie worry, die man maats om hom, dan
dan val hier die mure plat. Geloof, wat jy het in jou leven gezien? Ons sal daar een paar berekenings maak, want ons weet ons nerve gaan baie soos miskelkeling. Ek wil hê jy moet allemaal staan, dan gaan ek vir jy lees hoe om te land, hoe om hierdie ding te herstel. Ek wil hê jy moet allemaal vir een oomblik dink, wat moes jy in God gewees het? Wat een potentiaal het jy? Dink bykie, het potentiaal toe jy op school gekom het. Jy het potentiaal by die werk, jy het potentiaal as mens in die huis, jy het potentiaal in jou verhouding. Potentiaal! Jy het potentiaal iewers op een platform. Jy het potentiaal hierbo, jy het potentiaal in jou lichaam as sportmens. Jy het potentiaal vir die werk van die Here. Maar jou energie, of jou asem, soos suurstof is verminder. Dit ons noem het jou mensgees, want die vijand het toe die saad kom, het hy omstandighede geskep, om daai mensgees uit jou uit te druk. Esegiel sê, ons gaan hom terugroep. Romeine 10 vers 8 wil ek net vir 'n oomblik vir u lees. Paulus sê, jy kom in 'n omstandigheid, 'n circumstance, volgend. En jy sê, hoe, wie gaan in die hemel opvaar om my te help? Hy sê, wie gaan vir my afdaal om my te help? Hy sê, nee man, Deuteronomium sê mos, na by jou is die woord van geloof, in jou hart en in jou mond. Ons word gered hier die bloed van die lam en die woord van ons getuienis. Vat hier die woord. Het is na by jou, in jou hart en jou mond, en ontsluit daai konsentrasiekamp se deure. Jesaja 61. Is Jesus wat praat, maar hy sê, dieselfde gees, dieselfde woord van gees en lewe, dieselfde heerlikheid het ek vir jou gegee. Die gees van die Here, Here is op my, omdat die Here my gesalf het, om 'n blye boodskap te bring aan die ootmoediges, die kinders van die Here, die volk van die Here. Hy het my gestuur om te verbind gebroken van hart. Gebroken harte. Deel van jou gees is daar bo. Vat nou daai verbinding. Daai salf, ruk hom terug binne in jou, sê ek genees. Daai deel, gaan nie meer deel van my wees nie. Om vir die gevangenis, julle wie in konsentrasiekamp een deel van jou mens wees, gefragmenteerde gees. Jy wil nie een doen wat jou potentiaal sê jy is. Jy weet waarvoor God jou geskaap het, maar jy kan nie. Jy het net nie moed en krag om te begin nie. Hoekom? Daai potentiaal is vasgevang in 'n konsentrasiekamp. Die gees van die Here, wat gees en lewe is. Hy sê, maak daai gevangenes oop. Dis die gees wat bedien. Mense, laat die gees van God inbeweeg as jy 'n gevangenes sien, as jy 'n kamer sien. Om vrylating uit te roep. Hoeveel van julle mensgees is gevang deur woorde van significant others? Daar is 'n significant onderwyser in jou skool gewees, wat gesê het, jy's te dom om iewers te kom. En dit het jou mensgees begin uitdruk. En toe skryf jy nog 'n eksamen
en jy bewys hulle jy is dom. Dis rabbies. Ja. Jy was nooit dom nie, dis vrees wat gemaakt het dat jy te dom presteer. Ja. Want een deel van jou mensgees en jou potentiaal is uit jou uitgedruk. Een significant other, wat iets vir jou gesê het, en jy vat het vir jouself, en dit laat die Godse gees, wat in jou is, van jou mens geef, laat het uit jou uitdruk, en jy halveer jou potentiaal. Die saad val en hy sê, ek gaan 100% gee, want hy keer nie ledig terug nie. Ons kyk na die land en ons sien 30%, want daar is een vijandige wurm in die saad, daar is vijandskap in die saad, en ek gaan probeer om die saad te vernietig, maar as het nie oor ons saad gemaakt nie. Een vrylaat en uit te roep, en die vir die geboeides, opening van die gevangenis. Die geest van die Here sê, ek is daar, om vrylating vir jou uit te roep, een opening van jou gevangenis. Amen, prys die Here. Mense, ek wil nie, jylle moet hier uitgaan met 60%, of jylle was gewoond aan 30% en nou is 80% vir jou oorraad nie. Ek wil hê al jou gevangenis, elke deel van jou mensgeest wat seer gekry het in omstandigheid, roep om terug. As jy na die noorde moet kyk en moet roep, na die syde of die ooste of die weste, roep die geest van jou terug, my broer, roep terug die volle potentiaal, die volle verstaan, terug in jou dimensie. Yes, halleluja. Om uit te roep een jaar van die welbehaag van die Here. Maak nie saak wat die omstandighede is met COVID nie. Kerswees is ek blij my heiland is gebore. Want het is blij vir my, dit is een jaar van welbehaag. En een dag van wraak vir onze God. Om die treurendes te troos. As daar omstandigheid is wat die deel van jou mensgeest, dan boe uitgedruk het in die concentratiekamp, sê hy, het is my dag van wraak daar boe. Ek gaan afreken met die vijand hier in die saad. Wat hier die grond vergiftig het. Ek gaan die vijandskap vernietig. Want my oes, denk jylle dat die Heere verniet gesterf vir die vreugde wat hom voorgehou is? Die vreugde 20% oes? Nee, hy het gesê, ek is die woord. Ek is die woord, die korrel wat val vir 100% oes. Hy sê, ek is die eerste linger wat uit die dood uit opstaan. Hy sê daarom in Romeine 6, meld aan by God as lewend. Moenie kom aanmeld met 30% nie? Hoekom? Jy meld aan met 100%, wat het jy geplaas in Christus, Efesiërs, boe elke owerheid, boe elke mag, boe elke vijand, wat die saad wat wil vernietig in die grond. Meld aan, as een wat deur die heerlijkheid van God, vandag teruggebring is. Met die volle potentiaal wat uit die concentratiekamp kom. Besef ons plek in Christus, Efesiërs. Boe elke owerheid en mag. Dit bring ons by Efesiërs 6, die wapenrusting. Want baie mense praat en sê die wapenrusting lekker op. Ek het nou een helm met verlossing en een boswapen van gerechtigheid. En hier wolk ek nou vanochtend nadat ek in die spieel gekyk het. Man, is baie meer. Ons praat van die gees.
nou van jou. En die vijand, wat wanneer die saad uitkom, die vijand, wat die saad moet van verdrink, tree op. Hy sê, tree op tegen die prosedure, die wiles van die vijand. Die vijand het een prosedure strategie. Hy weet waarna kyk jy, hy weet wat geniet jy, morgen sit hy vir jou daar speller in die wiel. Hy kan jy nie dat sonde doen nie, maar wat doen hy? Hy vat hy potentiaal in die saad, in die mensgeest, en hy druk hom uit in een concentratiekamp. Maar hy sê vandag, roep dat potentiaal van jou terug. Onthou weer hierdie beloftes. Nou, ek kan nie onthou hoeveel jaar die amper 35, 40 jaar onthou ek skielik 2 weke terug een profesie oor my lewe. Kan nie glo, onthou ek weer een profesie. Mense, wat het gebeur waar die profesie vir een tyd lang gebind het en toegegooi daar die concentratie kan? Hy sê, die geest van die Heere, Heere, is op my, om julle hier los te maak, so dat aan julle gegee word sieraad vir as. Halleluja. As is redelijk finaal. As die ding gebrand het, en hy is as, dan is hy klaar. Maar hy sê, wanneer jou mensgeest met jou volle potentiaal terugkom, en die geest van lewe, wat in my woord is, oor jou kop, is daar sieraad. Diepe value. Halleluja. Vreugde olie. Jesus het geregtigheid lief gehad, en daarom sê, het ek om gesalf, met vreugde olie boos sy metgeselle. As ek en jy geregtigheid lief het, hoekom is die salving? Waar is die deel van ons? Roep om, jou potentiaal om blij te wees, heel tyd, jou mense geest om blij te wees, ek het geregtigheid lief, salf my nou met vreugde olie. Een gewaad van lof vir een verslaag geest. Verslaag geest is een van die dinge wat mense nie raak sien. Een ding kom skielik jou pad langs, waarvoor jy nie beplan het nie. Verslaag geest beteken, jou geest is platgeslaan, hy is verslaane. Nou gee ons tyd om te die kamer op wat kom. Hy sê vir oggend, ek ruk vir jou terug. Jou mens geest tot volle heerlikheid. So dat jy genoem kan word die planting van die Heere. Ons kan nie verby hierdie land stap en 30% sien of 60% nie. As sy woord oor jou uitgegaan het en nie ledig te 100%. Jy is die planting van die Heere. 100%. En dan sê hy wat ek vir julle nou in Korintiërs gesê het. Hy sê, en hierdie planting van die Heere gaan nou omdraai. En hulle gaan nou puinhope bou. Jy kan nie puinhope bou nie. Jy kan nie geslagte herstel. As jy het nie verstaan nie. Maar jy het die pad geloop. Jy het by die swelling van die Jordaan gekom. En jy het deurgebreek. En nou staan die commander van die oes. Daar. En hy sê, net soos vir Josua, great, jy het deur die swelling van die Jordaan gekom. Jy kan saam met perde hardloop, want ek het jy op die proef gestel. Jy het deur een situasie gegaan met jou mensgeest in een concentratiekamp, maar jy het die geloof gevat, en die woord is na by jou. Jy het die mensgeest teruggebring. Jy is recht, jy het weer die profiel van die soldaat. Nou gaan ek opdracht gee. Ga nou in. Begin om my oes by mekaar te maak. Die heerlikheid. Halleluja.
Halleluja. Hemelse Vader, ons wil vir u baie, baie dankie sê vir die woord van vandag. Ek wil vra dat Doan vandag agter die orgel sal kom, dat hy vir ons daai lied gaan sing, en gaan speel, We Will Ride With You. En ek wil hê in die gees, wat die gees, die mense gees, wat in 'n konsentrasiekamp teruggeroep het, besluit vanoggend, jy gaan saam met die commander beweeg. I will ride with you. Lekker met heerlikheid en met krag. Ek wil hê jy moet moed vat. Hemelse Vader, ek bid nou vir elke mense gees. Here, dankie dat jy nou losmaak, nie deur die mens nie, maar deur die gees van God. Dat jy daai boeie afhaal deur die gees van God. Dat jy daai woorde van significant others ontbind en dit nie meer krag het op hierdie mense nie. En dat die gees van God die volle potensiaal van die mens gees terugbring in hulle. Halleluja. He has fire in his eyes and the sword in his hand, and he's riding a white horse across this land. He has fire in his eyes and the sword in his hand, and he's riding a white horse across this land. Omstandighede dat jou geloof in jouself verloor.
Ons het nooit geloof in onszelf. Ons het geloof in die kracht van God. En wat hij ons gemaakt heeft. Als hij jou iets gemaakt heeft, dan het jy geloof in jezelf voor dit wat jij is. Ons vraag dan vir die Heere om verskoning. En jy eind, dis nie groot praat om jou eie potentiaal in die Heere te eindie. As hy vir jou 5 talente gegee het en jy maak net 4 extra by mekaar, ek bid nie aan jou, jy moes 5 by mekaar gemaakt het. Dis nie groot praterig nie, teenoor die wat net 2 gekry het nie. Die ouwe 2 het met 2 extra by mekaar maak. Jy weet wat is jou potentiaal. Moet nie dink jy gaan wegskerm en dink ek presteer net so goed soos die ander nie. Presteer volgens jou potentiaal. Vra die Heere om verskoning as jy nie daar is. Bind jouself weer aan en dan stap jy uit vanoggend. Jy weet wat het gebeur net na die Jordaan. Hulle moes weer een covenant maak, besny word weer aan die vlees. Die Bijbel sê as jy jou eerste liefde verloor het, wat beteken jou eerste liefde? Op die punt toe jy daar voor die kansel gestaan het en jy maak een verbond, Here vir lewe en vir dood, vir beter of vir slechter. Jy moet op die plek weer kom vanoggend, waar jou hele mense gees terug is binnen in jou en maak weer een covenant volgens jou potentiaal. Here, ek sal gaan, laat ons rij.